Ons leef in 'n tyd wat van sekerhede hou. Ons wil weet, definieer en boksies trek. Ons vra wie's in, wie's uit, wie's reg, wie's verkeerd. Maar dan kom Jesus en hy praat nie in formules nie. Hy praat in raaisels. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons ons geliefde stories op hulle koppe, kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in, daar waar ons bly, werk en speel. Hy sê in Johannes 3 vers 8, die wind waai waar hy wil. En met daardie een sin skud hy eeue se godsdienstige sekerhede. Dis asof hy sê, jy kan my nie vasvang in jou definisies nie. Ek is groter as jou grense. Daar lê iets bevrydends in daardie misterie. Christus is nie 'n eksklusiewe geheime klub nie. Hy is die lig wat in elke donker hoek aanbreek, selfs die wat ons nie verwag nie. God se genade werk nie net binne ons kerklike kaarte nie. Dit waai waar dit wil. In Johannes 3 praat Jesus met Nikodemus, 'n geleerde man wat alles van die wet weet. En tog sê Jesus vir hom, jy moet van bo af gebore word. Nikodemus vra hoe dit moontlik is. Hy soek 'n formule, 'n reël, 'n logiese pad. Maar Jesus bied hom iets baie beter, verwondering. Dis nie 'n geloof wat jy beheer nie. Dis 'n geloof waarin jy asemhaal. Ons vergeet soms dat misterie nie die vyand van geloof is nie. Dis die grond waarin geloof groei. As alles verklaarbaar was, sou daar geen plek vir verwondering gewees het nie. Christus nooi ons nie om alles te verstaan nie, maar om te vertrou, om die wind te voel, selfs al sien jy dit nie. En by SA Gemeente sê ons wil die nommer 1 netwerk vir jou lewe wees en ons wil hê jy moet die nommer 1 netwerk in ander se lewens wees. 'n Netwerk van mense wat leer leef met oop hande en oop harte, gemaklik met die misterie van God se werk. Hier hoef jy nie al die antwoorde te hê nie. Jy mag vra hê, twyfel, soek en steeds tuis voel. Ek mag vra hê, ek mag twyfel hê, ek mag soek en steeds tuis voel. Want geloof is nie sekerheid nie, dis vertroue. Dis om saam met ander te sê, ons verstaan nie alles nie, maar ons weet hy is hier. So dalk is die grootste teken van ware geloof nie 'n stelling wat jy onderteken nie, maar 'n asem wat jy haal, 'n belydenis wat sê, ek weet nie hoe nie, maar ek glo hy is besig. Die wind waai steeds. Kan jy dit hoor? Tot môre. Mooi loop.